Hallo daar. Ons is amper klaar met hoofstuk 13. Daar is nog net so 'n paar los puntjies om vas te vat. Ek het julle laas gelos op bladsy whatever julle bladsy is 178 Dinkskrim 13.2. Daardie klomp goeters wat julle chemiese formules voor moet skryf en diagramme moet teken en dan die goed moet balanseer. In daai geval het hulle vir julle die formule gegee. Dit is Ks byvoorbeeld plus O2 gas gee K2O en dit is 'n vaste stof. In hierdie volgende stukkie gaan ek julle wys hoe mens so 'n vergelyking self kan aflei uit die beskrywing uit. Die eerste een is daar by Dinkskrim 13.3. Julle moet daar die Dinkskrim voltooi van 1 tot 5. Ek sal vir julle die eerste een wys, hoe werk dit. Hulle sê lood 2 nitraat, Pb, nou kan jy sien hoekom moet jy daai formules van hy goed ken. NO32 ontbind wanneer dit verhit word en vorm lood 2 oksied, PbO, want suurstof het valens van 2, so dis 2 oksied. Stikstofoksied, kom ons skryf dit maar, ek gaan hier my plek gaan opraak, plus NO2 en suurstof plus O2. Nou, ons gaan nou nog nie worry oor die fases van die goed nie, dit gaan ek in die volgende stukkie bietjie doen, so kom ons hou dit net so, dan kyk ons net hoe om te balanseer. Jy gaan tel hoeveel van die goed is aan die regterkant en hoeveel is aan die linkerkant, en dan gaan balanseer jy die ding. So hierso is daar byvoorbeeld, jy kan al sien, hier sal 2 O's moet wees, want jy gaan nie suurstof alleen laat voorkom nie, so kom ons sit bietjie 2 daar so. Kom ons tel bietjie hoeveel suurstof is hier so, 2 plus 2 is 4 en 2 is 6. Daar is dit sommer klaar, 3 maal 2 is 6. Hier is 'n 2 NO2 is 2 N'e, so ons moet daar 2 voorsit. Nou raak dit aardig en ingewikkeld. Nou het ons, hierdie kant het ons 2, 4 is 6 en 2 is 8. En hierdie kant ons net 6. So ons sal hier definitief 'n 2 moet voorskryf, dit is hoe dit werk. Hierdie is nogal 'n taai ene. Jy gaan so heen en weer moet spring om die goed te laat balanseer. Kom ons tel bietjie hoeveel lode het ons hier. Ons het 2 lood, 2 lood. Ons het 3 maal 2 is 6, want 2 is 12. So hier is 12 O's. Hierdie kant het ons 2 en 4. Ons het genoeg stikstowwe nou, ons het, nee wag 'n bietjie, hier is te min stikstof. Hier is 2 stikstof, hier is 2 maal 2 is 4, so hier moet 'n 4 voor staan. Goed, kom ons kyk waar land dit ons nou. Nou het ons 2 lood, ons het 2 maal 2 is 4 stikstowwe, dan kyk ons net hoeveel suurstowwe het ons altesaam. Weer 2 maal 3 is 6, ok, 12 O hier. Daar het ons 2 PB's, hier het ons 8 en 2 is 10, en daar het ons 2. En lyk my hy is gebalanseerd. So, jy kan sien, het kan nogal woelig raak. So, dit is een van die moeiliker is. In hierdie boek, in hierdie notas wat ek vir julle aangestuur het, is daar name en formules, balanseer van chemiese vergelykings. Dat is net eers iets wat ons nog moet bespreek, en dit is die verskillende fases waarin die goed voorkom. Okay, I showed you how to balance it by just counting the number of lead atoms on the left-hand side and on the right-hand side, the nitrogen atoms, and then finally adding the oxygens and counting if they are the same number because of the law of constant composition and the law of conservation of mass.
Both of those we used. Goed, nou there are a few phases in chemicals. You get either the solid phase, and then you write it like this. This is poeier, of 'n stukkie metaal. Dis die soliede fase. Die ander een is maklik, is die gasfase. Gas. En dan is daar derde een, 'n liquid. Ons skryf dit met 'n L in Afrikaans en in Engels. Vloeistof. Nou, daar's 'n derde een en dit is nogal een wat baie gebruik word. As iets in water opgelos word, dan skryf ons dit so, dis 'n van die Engelse woord aqueous op. Dis 'n oplossing in water, in aqua. So 'n waterige, watery solution. Byvoorbeeld soutsuur is 'n oplossing van HCl in water. Hierdie ene, kopersulfaat, CuSO4. As ek hom in water oplos, dan word hy so geskryf. As ek met die droë poeier van CuSO4 werk, die soliede ene, dan sou ek dit so skryf. CuSO4 solid. Nou, daar's 'n klomp, daar's 'n hele oefening daarvan. Al die verbindings in daardie oefening is in waterige oplossings. If you do number 13.4, 'n dinkskrim, you'll see that they mention that all the compounds are in a watery solution, in an aqueous solution, except where they specifically show that it is a solid. As dit water is dit die suiwer vloeistof. Goed, daar's die eerste een. Nou gaan jy ook sien hoekom moet jy die name van die goed ken. Kom, ek gaan die eerste een doen en dan moet julle die res doen. En dan sommer ook die volgende dinkskrim. So doen die twee, do number 13.4 and 13.5 just to make sure you understand everything. The hardest is this exercise where they give you the name of the thing and you have to write the reaction and balance it. This is the order in which they explain it here. The first step, write it down in the symbol form. Stap 2, skryf dit in die symboolvorm. Stap 3 sê hulle hierso, sit die fase by. So, that is the order in which we're going to do it. Byvoorbeeld, natriumhydroksied plus soutsuur. NaOH plus HCl. Ek los spasie hierso, want hier moet syfers en goeters geskryf word. Vorm, kom ons los nog baie spasie, vorm NaCl plus water, vloeistof, plus water. Okay, first thing is the phase. Now this one is a watery solution, so it's aqueous. That one is also aqueous, HCl in water. En selfs die natriumkloried is in water. Dis nie die water wat 'n vloeistof is. Nou moet ons die spulletjie nog net balanseer. That is the last step. We count. There's one sodium on this side, there's one sodium on that side. I usually start off with the weird ones, the metals and so on, and then at the last round I do the hydrogens and the oxygens to see what needs to be added. Okay, excuse, hierdie een moet ek nog bygeskryf het, H2O, nee. Okay, there's one chlorine, and there's one chlorine. There's two hydrogens. Looks like we might be lucky. There's two hydrogens and there's two hydrogens there. There's one oxygen and there's one oxygen there. So this one is already balanced. I was lucky with the first one. Of course, the ones you do, the next ones will be harder. But go try that. And remember my promise, if you have a question or if you don't understand, send me a WhatsApp. And
write down your specific question or take a picture of your what you've tried, and I can help maybe show you what you've done wrong. Die laaste stukkie daar is waar hulle praat van water as 'n skoon energiebron. Ons gaan nie daai stukkie doen nie. So voltooi net hierdie 2 dinkskrims en dan is ons klaar vir hierdie week met chemie. Volgende gaan ons dan begin met fisika. Bietjie meer elektrisiteit, magnetisme en sulke opwindende goed. Okay.